Hi Ninjina, van Wyk. Het is lekker om jullie die naweekie samen met die klomp jong mensen te gehad het. En jullie was voor ons inspiratie. En vooral wat jullie voor ons geleerd het. Maar wat het jullie geleerd hier die naweek? Ek het net weer besef dat die liefdestale 'n belangrike rol in 'n mens se huwelik speel, dat jy jou maat se liefdestaal ken en dat jou maat jou liefdestaal ken, want dit kan jou liggie aanskakel en andersom ook, en dat met die liefde en dit wat die Here vir ons leer van die huwelik en die liefde kan jy alles oorkom en oorwin. En ons het weer geleer om beter met mekaar te kommunikeer en spesiale tyd saam te spandeer en sommer die konflik wat baie keer net onopgelos was, dit weer op 'n goeie manier op te los. Wonderlik. Ja, dit is eintlik 'n baie nuttige naweek, so naweek. Ek dink ek kan dit vir almal aanbeveel. Die groot ding is jy sien ander mense en jy wat ook dieselfde probleme het en geen huwelik het daar nie 'n krapmerkie nie, en hierdie naweek is so gestruktureer dat jy eintlik enige ding kan oplos en hoor ook wat sê die Here van dit alles. So, baie keer is dit by ons geval is dit klein goedjies wat gekrap het en gesprek en luister en probleemoplossing en die tools wat jy kry by so 'n naweek is dit ongelooflik en vir ons baie beteken. Ag, dit was lekker om by julle te leer en dankie vir wat julle ook vir ons beteken. Julle het 'n mooi huwelik en mag die Here julle en julle kinders se huwelike ryklik seën. Mooi ry terug julle weer.